Volg hierdie weg. Weg wat nie met rose gesaai is nie. Die volgende woorde gee. In die wêreld sal julle verdrukking hê. Maar hou goeie moed. Ek het die wêreld oorwin. Kom ons bid saam. Nadat ons die woord van God ons hemelse Vader gehoor en in die vertrou op sy genade belofte hom, die gebed aangeroep het, bevestig u as pastoor en seelsorger van die gemeente. Ek gee u aan hierdie gemeente, ek gee hierdie gemeente in die hande en vermaak u, dien die gemeente in die vrees van God, pastoor, met ywer en getrouheid, en onthou dat u aan ons Here Jesus Christus op sy dag rekenskap sal moet gee. In die naam van God die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Jason Mitske, Ego Amy, Hofoyamen, Hokalos, ek is die goeie herder. Ek pas my skape op. Pas Asante op. Pastor Jason Nitske, lê jou daarop toe om jou voor God te beproef as 'n werker wat hom nie hoef te skaam nie, wat die woord van die waarheid reg sny. Vrede sy met u. Amen. En ook u, liewe gemeente Asande, ontvang u leraar en die Here met blydskap. Dink daaraan dat God self deur hom vermaan en julle voortroosting en hulp toespreek. Laat vir u lieflik en aangenaam wees die voete van die wat die evangelie van vrede verkondig. En u die kerkraad van Asande, vermaan ek om met hierdie leraar wat geroep en bevestig is as u leraar en vrede en in eensgesindheid te lewe, hom in sy weg aan die sieleheil van die gemeente na u beste vermoë te ondersteun en ywerig vir hom te bid dat God die Here hom mag bystaan en hom in hierdie gemeente ryklik mag seën. En omdat nou die Here